Esgel hoofstuk 29 Op 7 Januarie, in die 10de jaar wat koning Jojachin in ballingskap was, het die Here vir my gesê: Mensekind, draai in die rigting van Egipte en profeteer teen die Farao, die koning van Egipte en al sy mense. Sê vir hulle: Die Oppermagtige Here sê, Ek is jou vyand, Farao, koning van Egipte. Jy is 'n groot monster in die Nyl wat sê die Nyl behoort aan my. Ek het dit self gemaak. Ek sit hake in jou kaakbeen en sleep jou uit die rivier terwyl die visse vasit aan jou skubbe. Ek gooi jou in die woestyn, jy en al die visse in jou. Niemand sal jou begrawe nie, want ek maak jou kos vir die wilde diere en die voëls. Die mense van Egipte sal ontdek dat ek die Here is want jy was soos 'n ried waarop Israel wou leun Toe hy jou hand vat het jy gebreek en in sy skouer gesteek Toe hy sy gewig op jou sit knak jy en beseer hy sy rug Daarom sê die Oppermagtige Here Ek bring 'n leer teen jou Egipte en vernietig jou mense en diere Egipte sal 'n verlate pynoop wees en die mense van Egipte sal besef dat Ek die Here is. Want jy het gesê die Niel behoort aan My, Ek het dit self gemaak. Nou het Ek jou en jou rivier se so vyand geword. Ek vernietig Egipte van Megido tot Assuan, tot by die grens van Kus. Vir 40 jaar lank sal niemand Nie mens of dier daar verbygaan nie. Niemand sal daar bly nie. Ek maak Egipte verlate, omring deur ander nasies wat verlate is. Die stede sal leeg en verlate lê vir 40 jaar, omring deur verlate stede. Ek verstrooi die mense van Egipte na verre lande. Die opperwagtige Here sê ook nog aan die einde van 40 jaar Bring ek die mense van Egipte huis toe uit die lande waarheen hulle verstrooi was. Ek herstel die voorspoed van Egipte en bring hulle terug na die land van Patros, die land van hulle herkoms. Maar dan sal Egipte 'n onbelangrike land wees. Dit sal die kleinste van die nasies wees, nooit groot genoeg om om weer bo die ander te verhef nie. Ek maak dit so swak dat dit nie weer oor ander nasies sal regeer nie. Dan sal Israel nie weer in versoeking kom om op Egipte verhulp te steun nie. Nee, Egipte sal Israel herinner hoe sondig hy was toe hy sy hoop op Egipte gestel het. Dan sal hulle besef dat ek die oppermagtige Here is. Op 26 April in die 27ste jaar wat koning Jojahen in ballingskap was, En die Here het vir my gesê: Mensekind, die leer van koning Nebukadnesar van Babelon het so hard teen tieres baklei dat hy soldate se koppe kaal geskaaf en hulle skouers deurgeskuur het. Maar hulle kon niks as byt uit tiere saamneem om die soldate mee te vergoed nie. Daarom sê die Oppermagtige Here: Ek gaan Egipte aan Nebukadnesar, koning van Babelon geë Hy dra Egipte se rykdom weg en plunder sy skatte om sy leiers se loone te betaal. Ek gee hom egte as beloning vir sy werk, sê die oppermagtige Here, want hy het vir my gewerk toe hy Tyrus verwoes het. Daardie dag herstel ek Israel se vroeëre eer. Dan sal mense na jou luister en hulle sal weet dat ek die Here is. Esegiel hoofstuk 30 Die Here het vir my gesê mensekind profeteer gaan vertel dat die oppermagtige Here sê hail want die verskriklike dag is op hande die dag van die Here dit is 'n dag van donkerte wanneer nasies geoordeel word 'n swaard kom teen Egipte en angs oorkoes Godder mense in Egipte sneuwel sal haar rykdomme weggevoer, haar fondasies blootge lê word. Kus, put, lood, die hele Arabië en Koop en al hulle bondgenote sal in die oorlog omkom. Want so sê die Here, al Egipte se bondgenote sal val en die mag waarop hy so trots was, sal vernietig word. Van Megdol tot by Sevene sal hulle deur die swart dood gemaak word sê die oppermagtige Here. Egipte sal verlate wees, omring deur verlate volke. Sy stede sal pyn op bewees, omring deur stede wat pynope is. Wanneer ek Egipte aan die brand steek en al sy bondgenote vernietig word, sal hulle besef ek is die Here. Daardie dag Stuur ek boodskappers met skepe om die rustige mense van Ethiopië bang te maak. Hulle sal paniekbevange wees die dag as Egipte verwoes word wat verseker gaan gebeur. Die oppermagtige Here sê: Ek vernietig die hordes van Egipte deur koning Nebukadnesar van Babelon. Hy en sy wrede soldate is gestuur om die land te vernietig. Hulle maak oorlog teen Egipte tot die land vol dooies lê. Ek lê die Niel droog en gee die land oor aan slegte mense. Ek verwoes die land en alles daarin deur die optrede van vreemdelinge. Ek is die Here. Ek het so gesê. Die oppermagtige Here sê: Ek slaan die afgode stukkend, ook die beelde in Memphis. In Egipte sal geen koning oorbly nie angs sal hulle oorval ek vernietig patros steek soon aan die brand en straf tebes ek stort my vrak uit oor pelusium die vestingstad van egipte ek vernietig die menigtes van tebes ja ek brand egipte af pelusium sal in pyn wees tebes sal opgebreek word en memfis daagliks bedreig word Heliopolis en Bubastis sy jong manne sal omkom in die oorlog en die vroue sal as gevangenes weggevoer word wanneer ek kom om Egipte se mag te breek sal dit ook vir Tagpanguis 'n donker dag wees 'n donker wolk sal daaroor hang en sy dogters sal weggelei word as gevangenes so straf ek Egipte En hulle sal weet dat ek die Here is. Op 29 April in die 11de jaar van koning Jojachin se ballingskap het die Here vir my gesê: Mensekind, ek het die arm van die farao, die koning van Egipte, gebreek. En sy arm is nie verbind om aan te groei nie. Dit is nie gespaak om sterk te word ten einde weer 'n swaard vas te hou nie. Daarom Sou serie oppermagtige Here ek is die vijand van Farao die koning van Egipte ek breek albei sy arms die goeie een en die een wat gebreek was die swaard sal uit sy hand val ek verstrooi die mense van Egipte onder al die nasies van die wêreld ek maak die arm van die koning van Babel sterk en ek sit my swaard in sy hand maar ek breek die arms van die Farao Egipte se koning hy sal dodelik gewond wees en voor die koning van Babel krul van die pyn ek maak die arms van die koning van Babelons sterk maar die arms van die farao sal hopeloos langs sy sye hang wanneer ek my swaard in die hand van die koning van Babelons sit en hy Egipte binnefaal sal Egipte besef dat ek die Here is ek verstrooi die mense van Egipte onder die nasies Dan sal hulle besef dat ek die Here is. Jesaja hoofstuk 31. Op 21 Junie, gedurende die 11de jaar van koning Jojaquen se ballingskap, het die Here vir my gesê: Mensekind, gaan sê vir die Farao, koning van Egipte en al sy mense: Met wie kan jou grootheid vergelyk word? Jy is soos Assirië, Hy was op die Libanonberge 'n seder met baie dik takke. Met sy kop tussen die wolke het hy die bos donker gemaak. Die waters het hom nat gemaak en hy het groot en hoog gegroei. Die water was ook genoeg vir alle bome rondom hom. Hierdie groot boom het bo al die ander bome uitgestaan. Hy het floreer met lang, dik takke omdat daar so baie water was. Die volks van die hemel het in sy takke nes gemaak en sy skaduwee het die wilde diere, hulle kleintjies in die wêreld gebring. Die groot nasies van die wêreld het in sy skaduwee geleef. Hy het groot en mooi geword met takke wat ver uitgesprei het. Sy wortels het diep afgegaan na waters wat in oorvloed was. Die seders in die tuin van God kon nie met hom meeding nie. Die sitrusse en platane se takke was nie so groot soos syne nie. Geen boom in die tuin van God was so mooi soos hierdie seder nie. Ek het hom mooi gemaak met baie takke. Al die ander bome in die tuin van God was jaloers op hom. So sê die Oppermagtige Here, die seder het trots en arrogant geword en homself bo ander aangestel en sy top tot tussen die wolke gedruk. Daarom het ek hom oorgegee aan die leier van nasies wat hom gaan vernietig soos sy boosheid verdien. Ek het hom eenkant neergegooi. Die wreedste van vreemde soldate het hom afgekap en hom op die grond laat val. Die takke lê verstrooi deur die berge en valleie en ravyne. Al die mense wat in sy skaduwee gesleef het, het weggegaan en hom agtergelaat. Hy foel sit op sy omgevalle stam kom sit en die wilde diere het tussen sy takke gelê. Daarom sal geen boom wat by water staan ooit weer trots word en sy kop tussen die wolke optel nie. Geen ander boom mag weer so hoog word nie. Hulle is almal bestem om dood te gaan, na die graf toe, tussen sterflike mense. So sê die Oppermagtige Here toe hy in die graf afgegaan het het die waters oor hom getreer en ek het die strome teruggehou sodat daar nie meer water was nie ek het die lebanon swart aangetrek en die bome van die veld het oor hom verlip ek het die nasies laat bewe voor die gedreën van sy val want ek het om graf te gesteer so met al die ander wat soos hy is die ander trotse bome van eden die mooiste en beste van die lebanon Hulle wat water gebruik het, was bly in die onderwêreld. Hulle is almal vernietig en doodgemaak. Al die nasies wat in sy skade weer geleef het, het in die graf beland. Met watter een van die bome van Eden kan jou mag en aansien vergelyk word Egipte? Tog sal jy ook saam met die bome van Eden na die onderwêreld gebring word. Jy sal lê tussen die bannelinge wat met die swaard doodgemaak is. Dit is wat met die Farao en al sy soldate gaan gebeur, sê die oppermagtige Here. Esegiel hoofstuk 32. Op 3 Maart in die 12de jaar wat koning Jojaquen in ballingskap was, het die Here vir my gesê: Menskind, huil oor die Farao, die koning van Egipte, sê vir hom jy het jouself as 'n sterk jong leeu tussen die nasies gesien maar eintlik is jy 'n seemonster wat in jou riviere rondtrap en die water modderig maak die oppermagtige Here sê ek stuur baie mense om jou in my net te vang en jou uit die water te sleep ek los jou op droë grond al die voëls en wilde diere sal aan jou karkas kom vreet Hulle sal versadig word. Ek maak heuwels toe met jou vleis en die valleie met jou bene. Ek tierweek die aarde met jou bloed tot by die berge. Die klowe maak ek vol daarvan. Wanneer ek jou vernietig, maak ek die hemel toe en verdonker ek die sterre. Ek bedek die son met wolke en die maan sal nie skyn nie. Ek bring donker toe oor jou hele land. Selfs die helderste sterre sal bo jou donker word. Ek is die oppermagtige Here en ek sê so. Baie mense sal ontsteld wees wanneer hulle hoor van jou einde, selfs in verre lande waarvan jy nie eens geweet het nie. Ek maak baie mense verstom oor wat met jou gebeur. Hulle konings se hare sal reg op staan oor wat jou sal tref as ek my swaard oor hulle swaai. Die dag as ek jou tot te val bring, sal elkeen vir sy lewe vrees. Die oppermagtige Here sê: Die swaard van die koning van Babelon is op pad na jou toe. Ek sal jou vernietig met die swaard van sterk soldate wat almal wrede mense is. Hulle vernietig Egipte se trots, al sy mense word uitgeroei. Ek vernietig ook al jou vee wat by die waterwy Die water sal nie meer vertroebel word deur mense voete of pote van vee nie. Ek maak die water van Egipte helder, en dit sal rustig vloei soos olyfolie, sê die Oppermagtige Here. Wanneer ek Egipte vernietig en alles uitwis en al sy mense doodmaak, sal julle besef ek is die Here. Dit is die begrafnislied wat hulle dan vir Egipte sal sing. Die vroue van ander nasies wat oor Egipte en sy mense sing, so sê die Oppermagtige Here: Op 17 Maart in die 12de jaar het ek nog 'n boodskap van die Here gekry. Mensekind, treur oor die mense van Egipte, want saam met sterk nasies stuur ek hulle na die onderwêreld om in die graf te lê. Sê vir hulle: Egipte, is jy beter as ander nasies? kan af en gaan lê tussen die onbesnedenis. Hulle sal omkom saam met ander wat deur die swaard gesneewel het, want die swaard is reeds uitgetrek. Laat Egipte en al sy menigtes weggesleep word. Vanuit die graf spot die magtige leiers van Egipte en sy bondgenote. Hulle het neergedaal na die graf en lê nou by die onbesnedenis, by die slagoffers van die swaard. 'n serie leë daar omring met grafte van al sy mense, almal slagoffers van die swaard. Hulle grafte is diep in die doderyk, omring deur hulle bondgenote. Lank tevore het hulle oral angs in mense gewek, maar nou het hulle vyande hulle doodgemaak. Elam en al sy menigtes is daar met sy mense rondom sy graf, almal deur die swaard getref. Hulle wat onder die lewendes paniek gesaai het, het onbesneede na die doderyk gegaan. Hulle dra die vernedering saam met die wat in die graf is. Hy lê tussen die wat dood is, tussen die grafte van sy krygers. Almal is onbesneede, omgebrink deur die swaard. Hulle het verskrikking gesaai in die land van die lewendes, maar lê nou verneder in die graf saam met die wat omgekom het. Mesek en Tubal is daar omring deur die grafte van hulle menigtes almal onbesnede slagoffers van die swaard want hulle het paniek gesaai onder lewendes in die land hulle is nie met eer begrawe soos helde met hulle wapens nie met skilde wat hulle liggame bedek en swaarde onder hulle koppe nie in die land van die lewenes het hulle oral paniek gesaai ook jy Egipte sal verslaan lê teen die onbesnedenis almal slagoffers van die swaard Edom is daar met konings en prinses eens was hulle magtig maar nou het hulle ook gesneuwel en lê in die graf saam met onbesnedenis al die leiers van die noorde ook die sodoeniërs is daar hulle wat met hulle mag verskrikking gesaai het lê nou by onbesnedenis Same die wat gesnewel het. Hulle deel die vernedering met die wat reeds dood is. Wanneer die Farao daar aankom, sal hy verlig wees om te sien dis nie net sy leer wat vernietig is nie, sê die oppermagtige Here. Wat ek het paniek gebring oor almal wat leef. Die Farao en al sy hordes sal nou by onbesnedenis moet lê, by hulle wat gesnewel het. Ek Die oppermaagtige Here sê so